Jy as boer het daagliks baie balle om in die lug te hou. Daarom is dit so belangrik dat wanneer jy jou kudde uitbrei, jy uit die staanspoor seker maak dat jou aankope is van 'n teeler met beproefde genetika. Die Bonsmaras stelsel maak seker dat ons data akkuraat is. En by Boshoff Bonsmaras is alle bulle se vaderskappe DNA geverifieer. Jy kan ook met 'n geruste hart ons BN en TB sertifikate aanvra. Op 29 Junie 2022 bied die Boshoff familie met trots 30 gesertifiseerde Bonsmara bulle en 100 vroulike diere aan. Ons familie is reeds vir 28 jaar geregistreerde Bonsmara teelers. Ons passie vir beesboerdery word aangevuur deur die Bonsmaras se goeie temperament en karkaswaarde wat reeds oor generasies vir ons familie voorsien. Daar word veral streng geselekteer vir groei wat ondersteun word deur stewige melksyfers, vrugbaarheid en goeie moederseienskappe. Uitsonderlike poenabulle word ook aangebied. By Boshoff Bonsmaras bied ons beproefde genetika op 'n skimpbord, sodat ons trots ook sal bydra tot jou en jou familie sukses. 29 Junie 2022. Plaas Brakfontein tussen Delmas en Leandra. Maak die beste besluit.